Goeiemôre broers en susters, welkom by ons van gebed. Ja, dit is nou so 1:30 Vrydagoggend. Ja, ek meen 1:30 op Vrydagoggend dan. Mens sou sê nog dink op Saterdagoggend sal mense 1:30 wakker wees nog, maar om Vrydagoggend 1:30 wakker te wees en oor 'n paar ure moet hy werk toe gaan. En die Here maak 'n mens die tyd vir wakker. Dan is, dink ek, is dit 'n belangrike boodskap wat die Here wil uitbring om vir ons te sê dat vir die woord vir ons sê. Ek is so gehoorsaam in die stem van die Here dat ek kon seker nou maar omgedraai en probeer verder slaap het, maar ek sal nooit kan slaap nie voordat ek doen wat die Here dit vir my sê om te doen nie, want dis wat die Here van sy tegte verwag. En ja, Ben, wat is jou bediening? My bediening is, ek is ook 'n evangelis, maar op 'n ander manier. Ek bedien die evangelie van Jesus, van die liefde. En in die gees van die Here oortuig u van u sondes in die lewe en wat u verkeerd doen in die lewe. My bediening is daar om vir u te sê die liefde van die Here. Dis ek is soos Johannes van die woord van die Here. Vir my gaan dit net oor die liefde van God. So ek is 'n evangelis wat die liefde van die Here bedien. Weet jy kry evangeliste wat nie verkeerd is, wat vir jou direk reguit sê wat is die sonde in jou lewe en al die goeters wat reguit op jou afkom en ek dink hulle is ook soos 'n profeet wat vir jou kan profeteer. Ek dink aan William Branham wat vir jou kon gesê tot presies wat jou huis adres is. En ja, en hulle het nie geroem in dit wat hulle geweet het, want hulle het geweet dis die Heilige Gees wat deur hulle gewerk het. Dis dieselfde met my. Ek is net die instrument van die Here, maar die instrument van die Here kan nie slaap as die instrument werk het om te doen nie. So ek het maar opgestaan vroeg vanmôre en ek wil vir julle 'n geseënde naweek toewens. En vanoggend so boodskap, hoekom ek kon nie verstaan het nie, hoekom die Here nou vir my vanmôre wakker gemaak het. My vanmôre so boodskap gaan in Matteus 13 vers 36 tot 43. En dit gaan oor die boer wat koring gesaai het deur die dag. Die grond is bewerk en alles en hulle het koring gesaai. En iemand in die nag het gekom en het onkruid gesaai waar die boer die koring gesaai het. En toe kom sê nou maar die koring en die onkruid opgekom het. Mens kan nie glo, ek het nou foto's gehad, maar toe dog ek, dis bietjie moeilik, want my printer is net wit en swart, so mens gaan dit mooi gesien het nie. Die koring en hierdie onkruid met die groeistadium sal jy gedink het al twee is koring. Dit lyk soos 'n druppel water na mekaar. En wat wil jy probeer sê? My broers en susters, wat ek probeer sê, of nie ek nie, wat die Gees van die Here deur my sê is, dat daar is soveel mense vandag wat sê hulle is kinders van die Here. Hulle lyk soos 'n kind van die Here. Jy sal hulle nie sommer uitken nie. Maar wanneer gaan jy hulle uitken, Ben? Dis wat die woord vir ons hierso sê, en dit is vir my so maklik is. Die oplossing was, die boer het vir hulle gesê, wat die werkers het toe agtergekom, daar's 'n probleem in die land, want hulle, ek weet dis soos 'n visserman. Jy weet wanneer jy 'n karp gevang het en jy weet wanneer jy 'n baber vang. Of as jy 'n karp vang en 'n geelvis vang. Jy weet wat die verskil tussen die visse. So was hierdie mense wat in die lande gewerk het. Hulle het gesien, maar hierso is iets nie reg nie. Hierdie goed lyk soos koring, maar dit kan nie koring wees nie. En die oplossing was toe sê die boer, weet jy wat, los hulle. Want hulle wortels het al so verstreng geraak. As jy nou die onkruid gaan uittrek, dan gaan jy miskien 'n koringaar saam met hierdie bossie
wat 'n mens ook nou kan sê soos are lyk kan uittrek. En die oplossing was toe kom ons laat hulle groei. Kom ons laat hulle groot word. My broers en susters, wat sê die Gees nou vir ons? Hy sê laat hulle groot word in die kerk. Want hulle, dis eintlik wat dit is. Hulle is albei in die kerk. En laat hulle groei. En as die oestyd kom, dan word die koring geskei van die onkruid. Van die koring se are word uitgeslaan. Daai bossie se are word verbrand. En wat sê jy? Wat ek vir julle wil sê, my broers en susters, pas op, laat ons nie lyk soos koringare, maar eintlik is soos 'n bossie nie. Eintlik sit ons in die kerk met 'n skynheilige gesig en ons sê ons dien die Here sodat die mense rondom ons kan dink dat ons as kinders van die Here. Maar 'n kind van die Here sit in die kerk en hy dien God omdat hy God wil dien, omdat die Here waardig is om gedien te word, die Here waardig is om geloof te word, want hierdie bossie, hy aanbid ook die Here, maar net met sy lippe, nie uit sy hart uit nie. Maar 'n kind van die Here, die koringaar, aanbid God uit sy hart uit, deur sy mond, deur sy lippe. So as die oordeelsdag eendag kom, broers en susters, dan moet ons nie verbaas wees wat die Here vir hulle gaan sê, gaan weg, want hy ken julle nie. Maar ons was daar in die land gewees. Ja, maar die onkruid. Want jy sien, die ding is, ons het nooit ontslaag geraak van die demoniese magte in ons lewens nie. Ons het nooit ontslaag geraak van die alkohol en die nikotien en die pon en dink is hoererery en al jou sondes in jou lewens. Dit het jy gebehou, maar Sondag was jy in die kerk. Maar op die oordeelsdag, dan wil ons vir die Here gaan sê, maar Here, ek was dan in die kerk gewees. Ek het U dan gedien, ek het my hande ook opgesteek. Dis wat ek nou die aand ook gesê het, broers en susters. Jy hoef nie noodwendig hande op te steek, omdat jy is 'n kind van die Here, maar as jy dit doen, en hierdie twee hande is heilige hande, wat ek voor die Here kan opsteek, en die Here kan loof en prys, en om 1:30 in die oggend op te staan, dis wat vir jou sê, dat jy is 'n koringaar, nie 'n bossie nie. My broers en susters, om tyd op te offer vir die Here en te sê, Here, ek is gewillig om op te staan, om die kinders te gaan waarsku, pas op, daar is baie bossies, daar is baie onkruid in die kerk vandag, daar is soveel onkruid in die kerk, dat jy amper nie die koring kan onderskei nie, want die bossies is te veel. Die Here sal nie die waarskuwing vanmôre vir ons uitstuur nie, my broers en susters, as dit nie nodig was nie. As dit nie nodig was dat daar mense in die kerk sit vandag, in die huis van die Here sit, wat sê ek is 'n kind van die Here, maar in die werklikheid is jy 'n bossie, as jy gaan lees in Matteus 13:36 tot 43, dan sal jy agterkom, Here, eintlik, as ek in die spieël gekyk, ek kon ook nooit die heerlikheid van God gesien dit nie, want ek verstaan nie wat Ben altyd sê, as jy in die spieël kyk, moet die Christus raak sien nie. Paulus sê, moenie meer vir Paulus raak sien nie, maar sien vir Christus in my, want hy was 'n koringaar van die Here, en dis waar die verskil in kom, my broers en susters. As jy 'n koringaar is van God, dan sien jy die koringaar van die Here raak, jy sien die heerlikheid van God wat uit jou straal, jy hoor die woorde van die Here wat uit jou mond uitgespreek word, want jy is nie die instrument, die are kom uit jou uit, dis die woord wat jy spreek, maar daai bossie wat lyk soos 'n koring, wat lyk soos koringare, maar wat nie is nie, wat 'n bossie is, hy spreek net bossies. Wat is bossies? Dis al die vervloekings, dis, man, kom net eendag saam en kyk saam met my pondbiek, dan sien jy wat daar aangaan, kom saam met my en vat 'n brandewyn, dan voel jy nadat jy brandewyn gevat het, kom saam met my, vat saam met my LSD, ek dink, dit was wat hulle genoem het in die tyd ons kinders was, LSD's en crack, en rook net gras saam met my, man, dat jy net voel dit, jy is op 'n ander vibe, dis al hoe die duiwel vir jou op 'n ander vibe kan sit, op 'n ander level kan sit, my kind, my broers en susters, verskoon tog,
as jy 'n kind van die Here is, as jy 'n wedergebore kind van God is, die dag wat dit binne in jou gebeur het, hier binne in jou hart, ek dink amper moet ek staan, net of jy te wys, dit wat hier binne in die hart gebeur het, hierso, my broers en susters, daar is niks op hierdie mark, wat die swartmark kan verkoop, wat dit kan vervang nie. Daar is niks nie. Daar is nie 'n gevoel wat jy kan rook, of drink, of kyk, of sien, wat hier binne my aangaan, nou op hierdie huidige oomblik, wat dit kan vervang nie. Daar is niks nie. Weet wat bedoel jy? Weet jy, so 'n vreugde, so 'n blydskap hier binne my, wat uitroep om te sê, dank die Here, dat ek kan 1:30 opstaan in die môre, om die woord van God te verkondig, om mense te waarsku, want dis naweek. Die naweek is hiervoor, en daar is bitter baie mense wat weer gaan vervalle oor hierdie naweek wat kom. Ben spreek dit uit? Nee, ek spreek dit nie uit, die broers en susters. Die Here waarsku vir u. Sy koms is voor die deur. Paulus skryf in die woord, die nag is ver gevorder, die dagbreek is naby. Wat sê jy, Ben? Wie leef in die duisternis, my broer? Wie leef in die lig van God? Die koringare is die wat in die lig bly. Die onkruid is hy wat lewe in die nag. Hulle lyk dieselfde, maar hulle is nie dieselfde nie. Petrus, jy is een van hulle. Nee, ek weet nie van wie jy praat nie, maar jy praat soos hulle. Prys die Here, broers en susters, dat as jy nog lyk soos 'n koringaar, en as jy het nog kans om te sê, Here, vergewe my, draai my om, maak my koringaar, my God. Ek besef vanoggend, ek besef vandag, wat dit beteken. Ek sit met 'n skynheilige hart, ek gaan met 'n skynheilige hart saam met my vrou, of my vrou saam met my man kerk toe. Baie se wisse, wie lewe werklik vir die Here? Onkruid bid nie. Hy bid, my hart is bitter ver van die Here af. En baie maal bid hy ons en ons ontvang nie. Maar kinders van die Here ontvang ook nie altyd as ons bid nie. Want die Here weet wat het ons nou nodig. Die Here weet, Ben, het jy dit werklik waar nodig? Ja, Here, ek het nodig. Ek het nodig om 'n kerk te kry, dat ek die woord van God kan bedien, om die koringare van God uit te skei van die onkruid af. Want dit interessante van alles is, ek het alles om 'n volwaardige pastoor te wees, maar oral wat jy aansoek doen, wat sê hulle vir jou, jy is te oud. So ek prys die Here, by God is ek nie oud nie, want by die Here is daar net nie ouderdomsbeperking nie. Dit sê nie, wanneer kan jy tot bekering kom nie. Jy kan 90 wees, my broer en suster, oom en tannie. Ek kan sê, as jy 90 is die oom en tannie, want ek is geleer, as jy 10 jaar ouer is jy oom en tannie vir my. So, as jy 75 is, dan is jy oom vir my, want dan is jy 10 jaar ouer ek. Maar ek is dankbaar vir die Here, om nog vir God te kan werk. En al is dit nou al hoe ek by hier kan uitkom, om vir u te waarsku vanmôre, om te sê, my broers en susters, kom ons kyk na ons lewens, kom ons kyk, dra ons werklik waar koringare, is ek werklik waar in my hart 'n kind van God, het ek werklik waar, daai oorgawe gegee en gesê, Here, hier is my lewe, want baie mense het jare terug al, hulle harte vir die Here gegee, en dan dien hulle die Here, maar soos die jare aanstap, my broers en susters, dit is nie dat 'n mens verkoud, maar daar gebeur soveel dinge in ons lewens, wat ons, partymal net, ek onthou, ek was so chokkertjie geweest, toe ek eendag saam met een van my, ek dink ek was daar 5, as ek kan reg onthou, toe een van my vriende, Petrus, dat was sy naam, as Petrus kyk, en miskien onthou hy my nog, ons was saam met president Pretorius laerskool op Potchefstroom, en toe nooi hy my saam na die volle evangelie kerk. En daar het so 'n klein bankie voor in die kerk gestaan, en ek vra vir hom, wat se bankie is daai? Hy sê nee, hy het gehoor sy ma sê, dis 'n belydenisbankie. En ek het nie geweet wat is belydenis nie. En vandag wil ek vir u sê, my broers en susters, partymal is dit, met deur al die jare het ons so kom, om nie te bely,
Dis sê, Here, sorry, deur hierdie jare het ek gesondig nie. Goeders het in my lewe weer begin inkruip. Miskien het die Here daai jare verlos van nikotien en soos die vyand was altyd kom sê, joh, is jy daarmee lus vir rookie? Is jy nie lus vir 'n ou doppie nie? Weet, dit is mos nou nie sonde nie, is jy nie? Maar my broers en susters, hy vertel nie nooit waar is die einde van daai eerste trekkie, of as jy verlos was deur die genade van die Here en jy vat weer daai nikotien vas, en om dan te rook en te dink, ag, ek druk hom net vinnig dood. Dis nie so maklik nie, my broers en susters. Maar ek dank die Here uit my hart uit. Uit my hart uit dank ek die Here. In 1986 86 het die Here my volmaak, het die Here my volmaak genees van nikotien. Tot vandag toe het ek nog nie my mond aan 'n sigaret gesit nie. Ek walg die reuk van nikotien. Ek haat daai demoniese mag wat mense sê om te rook. Dan sê mense, dis al plesier wat my lewe het, my broers en susters. U weet nie wat is 'n plesier nie. 'n Plesier is om die Here te dien, die lewende en waaragtige God. Dis 'n plesier in die lewe. Dis nie daai brandewyn wat jy drink nie. Dis nie daai pond wat jy kyk nie. Moenie laat die vyand u verblind en vir u sê dis 'n plesier waarna jy kyk nie. Hy vat u hel toe. Dis reguit gesê, hy is op pad om u hel toe te vat. U is daai konkreet wat lyk asof dit koring is. Maar probeer lewe soos daai koring. Probeer lewe soos daai buurman wat 'n happy clap is langs jou. Probeer lewe soos hy of sy. Ek sê nie al die Pinksterkinders is heilige kinders nie, maar baie van hulle streef in heiligmaking. Baie van hulle rook nog, ja. Baie van hulle vat nog 'n bier, ja. Maar hulle het 'n begeerte in hulle hart om te sê, Here, help my om oor dit te oorkom. Want hulle het nie besef toe die eerste maal die vyand vir hulle gesê het, vat, hoe lank dit jou gaan vat, as jy ooit dit gaan los nie. Want vir baie mense so word dit gesê, as jy ophou rook, gaan dit so groot skok wees op jou liggaam, dat jy kan 'n hartaanval kry, of whatever. Nee, my broers en susters, nie by die Here nie. As God jou verlos, dan verlos hy jou vir ewig, en hy verlos jou vir goed. Daar's nie 'n ding wat jy 'n hartaanval sal kry nie. Daar's nie 'n ding dat, ja, die onttrekkingssimptome sal jy kry. Natuurlik, want die gif moet uit jou lewe uitkom, die duiwel moet uit jou lewe uitkom. Dank die Here, dankie my broers en susters, laat jy vanmôre na huis van gebed luister. En ja, ek en Karen, sy is hierdie week, sy by haar sussie in Pretoria, as sy by haar gaan kuier. So ek is alleenig, maar dit maak nie vir my as 'n slegter kind nie. Ek het nie 'n begeerte om uit te gaan, soos party mans, as hulle vrouens toe weg is, dan, hierdie tyd gaan ek nou gebruik, om bietjie uit te kom, om bietjie by my ou pelle te kom, en daai goed. My broers, dan jy nog nooit jou lewe vir die Here gegee nie. As jy werklik waar jy jou lewe vir God gegee het, dan sal jy 1:30 in die oggend voor 'n videokamera sit en sê, Here, ek het U lief. Dankie vir U liefde, my God. Dankie dat U my dra deur hierdie omstandighede waar ek nie alleen is nie, want die Here sê waar 2 en 3 by mekaar is, daar's ek. Maar ben jy sal jy nie, ek is nie, ons is 2. Ek ken die Here wat hier binne my is, en dis hoekom ek weet vanmôre kan ek met 'n glimlag vir U sê dat dit is moeite werd om die Here te dien. U is net nooit alleenig nie. En ja, ek kan 1:30 in die oggend 'n glimlag om my mond, en dat God is groot. My broers en susters, my naam is Ben Arnold, en ek is beskikbaar vir bediening, soos jy gehoor het. En ja, wie weet, miskien kom bediening daar in die dorp, en die Here wys my dalk 'n plek daar wat ek moet opslaan, waar ons 'n tent miskien moet kry, of 'n gebou moet kry. Maar gaan ons die Here dien, ek dien die Here, maak nie saak hoe nie. As dit is ook die woord van God moet uit, dan draak die woord van die Here op die manier uit. Maar broers en susters, stuur hierdie boodskap aan vir die familie, vir vriende en goeters. Laat almal tog die waarheid weet. Want dis, ek alleenig kan dit nie doen. Ek bereik 'n paar mense, maar met U en hulle vriende en hulle vriende en hulle vriende, dan bereik ons baie mense. En ja, dit kan ek sê, ek
voorspel die datum so goed nie, nie glad nie, en ek gooi ook nie klippe nie. Ek waarsku vir jy, die tyd van die Here is naby, die tekens is daar, kom ons dien die Here, al is dit dan nog 100 jaar van nou, maar kom ons dien die Here, want dis 'n vreugde om God te dien. Halleluja. Broers en susters, as daar 'n probleem in die huis is, kom ons gaan gou saam bid. Here, baie dankie dat ek in hierdie Vrydagoggend vir my broers en susters daar, waar hulle miskien voor die televisiestelle sit, voor hulle rekenaar sit, waar hulle die boodskap luister. Here, wil ek bid dat die salwing oor hulle lewens kom. My God, ek spreek verlossing in hulle lewens uit, ek spreek 'n salwing oor hulle lewens uit. Here, as dit koringare is, wil ek bid dat die Heilige Gees sal benat, dat hulle sal groei in die Gees van God. Here, laat alles, die gawes van die Gees van God sal manifesteer in hulle lewens. Here, ek sê vir baie dankie. Here, en as daar tekortkoming is, wil ek bid, my God, dat U vir hulle sal voorsien. Want Here, dis wie ons sal bid 'n God van wonders, want die woord sê, Here, wonders en tekens agtervolg U kinders. En ek sê vir U dankie, Here, ek spreek vrede uit oor jou, my broers en susters, amen. En mag dit so wees, mag jy 'n wonderlike naweek hê, en ja, ek sal seker môre middag, ek weet nie, môre aand, nee, môre, ek is nou weer, môre aand is weer Saterdag, is ons nou klaar Vrydag. So, ja, kom ons kyk wat die Here vanaand vir ons het, en geniet dit, en baie dankie weer eens dat jy ingeskakel by Huis van Gebed, en die Here seën vir u. As jy enige gebedsversoek het, my selfoonnommer is op my YouTube channel, en jy kan net vir my WhatsApp stuur, want ek is nie altyd, my foon, waar ek werk op die myn, en ek is nie agterkant van die myn, so daar is nie altyd opvangs nie, maar as ek op die kantoor kom, dan kry ek opvangs, en dan kan ons bring dit huis toe. Jy hoef nie 'n naam by te sit, ons bid vir u. Die Here seën vir u. Blessings en shalom. Die Here is lief vir my broers en susters.